Nou, ek praat met u vanmôre, sal jy toelaat dat God jou geestelike babbel was? Sal jy toelaat dat God se Heilige Gees jou geestelike babbel was? Ons het die laaste tyd in die ekonomie en by tye hiervan 2007 af het ons groot babbels gesien wat mense opgeblaas het en gemaak het wat dit nooit is nie. Die ekonomie is so sterk opgeblaas gewees en mense het mal gegaan en eiendomme gekoop wat baie keer op daai stadium 2 keer, 3 keer die waarde was wat dit eintlik was. Daar's 'n borrel in die ekonomie gewees. Daar is nou 'n borrel in Steinhof gewees waar daar soveel ongeruimdhede plaasgevind het dat daai maatskappy 'n tiende werd is van wat hy op 'n stadium die aandelebeurs gewys het. En die geestelike kan dieselfde wees, want jy kan op 'n plek wees waar jy dink jy's reg, waar jy so ver van God af is dat jy die Here al gaan sien. En ek praat met myself vanmôre. Ek sal nooit myself hier uithaal en sê, Here, U het my in laat arrive nie. Maar ek praat vanmôre met pastore en ek praat met myself en ek praat met die kerk vanmôre. En ek wil hê jy moet saam met my lees in Openbaring 3 vanaf vers 14 tot 22. En skryf aan die engel van die gemeente van Laodicea. Skryf aan die wêreld van Laodicea. Sê dit. Skryf hy aan die wêreld van Laodicea. Skryf hy aan die ongelowiges van Laodicea. Hy skryf aan die gemeente van Laodicea. Hy skryf aan kinders van die Here tussen aanhalingstekens. Hy skryf aan kinders van die Here. Dit sê die Amen. Wie is die Amen? God. God sal eendag die laaste woord sê. Daar is nie iemand soos God nie, julle. Hy is die Amen. Die getroue en waaragtige getuie, die begin van die skepping van God. Ek ken jou werke dat jy nie koud is en ook nie warm nie. Was jy tog maar koud of warm? Hy praat vanmôre met ons as kerk ook en met my as pastoor vanmôre. Was jy maar koud of warm? Was jy maar eerder een van daai ouens wat daar buite en ek niks teen sport nie hoor. Was jy maar een van daai ouens wat maar elke Sondag wanneer jy in die kerk sit, maar as hy atletiek doen of hy fietsry of wat ook al doen of hy golfstok swaai. Was jy maar eerder hy? Maar omdat jy lief is in die kerk sit en maak of jy kind van die Here is. En wil ek jou met my mond uitspreek. Kom ons kyk wat sê die woord. Maar nou omdat jy lou is en nie koud of warm nie, sal ek jou met my mond uitspreek. Dis vir die Here 'n plek waar jy 'n kind van die Here speel, is vir die Here 'n plek van gruwel. Hy wil dit nie hê nie. Hy soek dit. Want jy sê ek is ryk en het verryk geword en het aan niks gebrek nie. En jy sê jy sit in daai lekker geestelike babbel en jy weet nie dat dit jy is wat ellendig en beklaanswaardig en arm en blind en naak is. Ek raai jou aan om van my te koop. Dis tyd dat ons van die Here begin koop. Dis tyd dat ons by die Here begin ontvang. My koop goud wat deur vuur gelitter is sodat jy kan ryk word en wit klere dat jy kan aantrek en die skande van jou naakte nie openbaar word en salf om jou oë te salf sodat jy kan sien. Almal wat ek lief het, bestraf en tigtig ek. Wees dan ywerig en bekeer jou. Kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan na hom toe en saam met hom maaltyd hou en hy met my. Aan hom wat oorwin sal ek gee om saam met my te sit op my troon, sodat ek ook oorwin het, soos ek ook oorwin het en saam met my Vader op sy troon gaan sit het. Wie hom oor het, laat hom hoor wat die Gees aan die gemeente sê. Vat so 'n bietjie oor. Vat so 'n bietjie oor, maar vat so 'n bietjie oor. Want hierdie oor moet hoor. Hierdie oor moet sorg dat hierdie oor hoor. Is dit reg? Of hierdie oor moet sorg dat die oor hoor. Die kruis is wonder. Die kruis is ons kans op genade. Die kruis het die enigste kans wat die duiwel gehad het om jou van God af weg te vat, het die kruis vernuweer. Hoor dit mooi. Sê vir die een daar langs jou, vat hulle so
en sê die kruis het my 'n kans gegee. Jesus op die kruis het my 'n kans gegee. Jesus op die kruis het my 'n kans gegee. Die kruis het my in posisie geplaas om 'n oorwinnaar te wees en meer as 'n oorwinnaar deur Jesus Christus wat my die krag gee om 'n oorwinnaar te wees. God het die kruis het op die kruis vir my en vir jou gedoen groter as wat ek en jy ooit kan besef. Hy het vir my homself gegee. Amen. Hy het homself vir my gegee. Maar sê maar. Maar as jy nie 'n regte, egte ervaring van Jesus op die kruis het nie en sy lewe het nie, broeder en suster, sal jy, al is jy 'n mondelingse reddingsbelydenis afgelê. Nou sê ek iets verskriklik hier vanmôre, want die kerk bely iets anders op hierdie stadium, hoor, en ek wil met u praat daaroor vanmôre. Die kerk sê as jy met jou mond die Here Jesus bely, en baie kerke staan honderde van die mense en dan bid hulle agter die pastoor aan en dan sê ek vir hulle, julle is nou kinders van die Here. Dat ek vir julle sê, dis die grootste set van die duivel. Want daai mense stap uit daar, en hulle het dan mondbelydenis gemaak, niks met hulle hart geglo nie, hulle stap daar uit, en hulle voel meer vir hulle weer as wat hulle ooit in hulle lewe was. Hulle voel 'n groter mislukking, want hoekom? Want baie mense in die kerk wat sit in die kerk is nie werklik gered nie. Ek besef dit, en weet ek het verlede Sondag en hierdie boodskap al by my begin brak, want mense het my gevra, pastoor, ek wil pastoor na die diens sien, en mense en ek hulle daar gesit en ek eeuw sal onthou, ek het vir almal gevra, is almal in hierdie kerk gered en almal die Here Jesus aangeneem as saligmaker en verlosser, en die een het gesê nee. En toe kom mense en hulle sê, by na die tyd ons vimmies, ons is te skaam gewees. Maar dank die Here ten minste vir hulle, want ek dink as dat miskien 50 wat uitgeloop het, wat dieselfde was, maar dit kom nie eens na die tyd vir my kom sien. Here, ons dink as ons 'n belydenis met ons mond afgelê en gesê dat die Here Jesus in ons lewe ingekom het, dan dink ons dat ons Here Jesus in ons lewe woon, en meanwhile het ons 'n klomp woorde gesê en dit glad nie met ons harte geglo nie. Amen. Ons het dit glad nie met ons harte geglo nie. 'N valse denkwyse van redding. 'N denkwyse van redding dat wanneer ek as pastoor by mense staan by hulle sterfbed, dan is hulle so benoud en bang met hulle weet nie wat hulle die Here gaan sien nie. Wat hulle te mond bely is, maar hier hulle lewe het nooit daarvan getuig nie. Hoor mooi kerk vanmôre. Die Here bars vanmôre ons geestelike babbel. Want weet jy, daar's net een ding, of jy's gered of jy's nie gered. Daar's nie tussen in nie. Daar's nie 'n lou nie. Daar's nie 'n lou nie. Die Here sê vanmôre, kerk, daar's nie 'n lou nie. Mense wat ongered is, wat 'n woordelike belydenis afgeleid is, meer gefrustreerd in die week as wat enige iemand anders is. Hulle is meer gefrustreerd as die Sondag, want dit's why nie. Want hier binne in hom weet hy, Sondag staan ek hier voor almal en ek sit my maskertjie op, hoor nou mooi wat ek vir jy sê vanmôre, ek sit my worship maskertjie op en ek staan hier en ek maak of ek die Here so lekker saam met almal prys, want hier diep binne in my het ek geen verhouding met hom nie, is daar niks lewendig wat plaasvind terwyl ek aan bid nie. En dan stap ek saam, dan sê ek vir hulle, hey, die worship wat lekker, nee, ons het lekker aan bid, nee. En terwyl jy weet, jy's leer binne jou. En môre is jy terug in jou ander lewe, want jy lei twee lewens. Môre is jy terug in jou ander lewe maandag, en tot volgende Saterdag het jy 'n ander lewe, wat die Here as hy nou kyk en sê, my kind, ek wil so graag hê jy moet met my wees, want jy te ver weg van my lewe. Jy lei 'n lewe van louheid, jy lei 'n lewe wat nie vir my welbehaaglik is nie.
Dis hoekom die woord sê, was jy maar warm of was jy maar koud? Die Here sê, eerder koud. Weet jy wat, broer en suster, kan ek vir jy iets sê? Die moeilikste mens om tot redding te bring is 'n lou mens wat in die kerk sit. Een koude mens, wie dat is op een tijd wat God om net grijp en om uitskit en om uit al sy omstandighede, hy skit om uit al sy drank, hy skit om uit al sy rondslaap, hy skit om uit alles uit, in een oomblik, skit die Here dat koude mens uit, maar een lou mens sit in die kerk en hy regverdig homself. Twee Korintiërs 4 vers 3 tot 6, hoor wat sê die woord oor sulke mens? Maar as ons evangelie dan nog bedek is, daar's mense wat hier sit vanmôre met 'n sluier oor hulle. Weet jy, hulle hoor nie wat hierdie pastoor vanmôre sê nie, want daar's 'n sluier oor hulle. Maar as ons evangelie dan nog bedek is, is dit bedek in die wat verlore gaan. Naamlik die ongelowiges en wie die God van hierdie wêreld die sinne verblind, sodat die verligting van die evangelie van die heerlikheid, weet jy, evangelie is lig. Wanneer God in jou lewe uitgekom het, wil jy spring soos 'n malling. Dat iets hier in jou gees gebeur, en Christus het geskyn oor, wat die beeld van God is, op hulle nie so skyn nie. Dis nou waaroor hy praat, oor hierdie lou mense. Hy sê die lig van God het nog nie op hulle geskyn nie. Die lig van God. Want ons verkondig nie onsself nie, maar Christus Jesus as Here en ons selfs as julle diensknegte om Jesus wil. Vers 6. Want God wat gesê het dat daar uit duisternis lig moet skyn, dit is hy wat in ons harte geskyn het om die verligting te bring van die kennis van die heerlikheid van God in die aangesig van Jesus Christus. God se lig moet in jou skyn. Die lig van die Here moet so oorweldig wees, weet jy, hy moet op jou skyn, en hy moet binne in jou skyn, en hy moet jou wel alles wat aflei, en weet jy, jy moet so lief wees vir hom, dat jy nie weer een verkeerde dag in die week kom. Ek het in Romeine 10 vers 9 en 10 het ek al, en ek moet vanmôre vir jy vergifnis vra. Want ek het in Romeine 10 vers 9 en 10 het ek vir mense gesê, kom bely net julle sonde en ongeregtighede, aanvaar Jesus op die kruis. Maar weet jy, uiteindelik in my hart weet ek net, as die gees van God, as die lig van God nie op 'n mens kyk nie, kan pastoor alweer hulle nooit te red nie. Dis net God wat mense red. Pastoor alweer kan 'n instrument wees om vir u 'n boodskap te bring vanmôre, maar net God se Heilige Gees skyn 'n lig. Jy wil nie op die wêreld en in die kerk wees nie, hoor. Jy wil nie daar wees nie, dis een baie slechte plek om te wees. Soveel mense het Jesus nog nie persoonlik ontmoet. Soveel mense in die kerk het Jesus nog nie persoonlik. God se soeklig moet op hulle val. Weet jy, daar was 'n dag toe Saulus op die pad van Patmos, Damascus pad, op die pad van, ja, Damascus, nee, is ek reg? Ja, dankie pas toe, vir oomliks vang ek my verkeerd nie. Op die pad van Damascus het een Saulus geloof, een Saulus wat een vervolger van die kerk van die Here was. Hy was ver van die Here af weg geweest, maar hy stap op daar die pad en een groot licht kom skyn oor hom en Jesus Christus, die verheerlikte, die gekruisigde koning van die konings, verskyn aan hom en sê vir hom, Saulus, jy gaan nie meer Saulus wees nie, en jy moet een naam verandering kry, jy's Paulus, want jy's een nieuwe skepsel, die ander mens voorbij gegaan, kijk hoe dit alles is nie so groot. En nou wil ek vir jy sê vanmôre nie, as jy dit nou nog nie ervaar wat ek ervaar vanmôre nie, as jy dit nog nie beleef nie, sê die Here, jy moet begin na God roep hoor, jy moet na God smag, jy moet sê, Here, laat die lig op my skyn, as ek hierdie een is wat vanmôre mee gepraat word, moet die lig op my skyn, en dit maak nie saak, hy skyn op jou, binne in jou kar terwyl jy werk toe gaan, hy skyn op jou binne in jou kamer terwyl jy daar sit, hy skyn binne in jou huis, hy skyn binne in jou werk, en hy skyn waar jy dink, hy kan nie skyn nie. En hy sê vir jou, ek rak jou uit, soos een brandhout in die vuur. Maar jy moet vanmôre
dink ons is stupid oor. Hoor jy? Hoor jy? Die wêreld, nee, laat ek vir jou sê, ek ry nou so net. Dan ry ek nou verby al die mense wat so draf en fiets ry en alles wat dink ek, jene, jy laat hom stupid oor. Ek gaan nou kerk toe en ek gaan nou die koning van die heelal gaan ek nou aan bid toe. Jene, dit was stupid. En ek dink dan ry ek verby en dan sien hulle die ou lyk vir my na 'n pastoortjie. Hy is dan stupid. Dit is lekker sit om hierdie fiets te trap het. Laat ek vir jou sê, wanneer jy werklik God ontmoet het, gaan jy nie op 'n sondige fiets trap wanneer na kerk is. Dat mense wat ek hulle dis algemeen, ek hoor dit soms so op ons WhatsApp groepe en alles en ag julle julle moet my nou maar vergewe as ek nou iemand daar nie. Ons gaan Sondag gaan ons op 'n stap dingetjie, ons gaan nie by die kerk nie. Wanneer God in jou geskyn het, gaan jy nie kan wag om by die kerk te wees. Jy gaan nie wegbly nie. Ek verruil niks om by die Here te wees. Ek verruil niks om hier saam met die kinders van die Here te prys. Pastoor Johan, hoe oud is jy? 17. Sal jy verruil wat jy gehad het met die Here? Sal jy fietsie gaan trap nou? Nee. Daar's iets wat ek vanmôre vir u wil sê. Daar's lewe in my hart en wat God vir my gee as ek die dag my asem uitlaat vanmôre vir die Here sê toe kerk toe. As ek die dag my asem uitblaas en my vrou sê my teerio. Gaan ek vas sê ek wag vir jou my vrou. Maar daar's iets beter. As om my liggaam fiks te hou, is wonderlik. Hou jou liggaam fiks, maar dan 6 dae om dit te doen. Ja, 5 dae was so. Wat dit waarna ek uitsien, is baie groter as dit van die wêreld kan kompeteer. Dit is 'n happiness wat geen mens vir jou kan gee. Wanneer ek in die teenwoordigheid van hierdie lewende God kom, is dit iets wat my roer hier in my binneste en dan sê almal, ag pastoor, jy het te veel, ek wou net ek wou net sê ja ek gaan wat genade het vir my gekom en die siekelig ook God het op my geval. Jy kan nie, wanneer God jou lewe verander het, alle vloekskel rondslaap, steel, doen dit, skel mense, wys hulle vingers wanneer hulle vyf, en per ongeluk voor jou ingryp. Broer en sister, as dit ander in jou lewe kom, dan moet jy by die Here uitkom. Amen. En hier vra vanmôre, en ek sê vir die Here vanmôre, daar's 'n tyd in my lewe wat ek gesê het, ek is 'n kind van die Here, wat my vrou partykeer vir my gekyk het en gesê het, alweer het skaam vir jou vandag, want jy nou nie opgetree is van die Here, maar die Here het in die laaste jare, en die Here, dit is nou lang ter woord, dit was een dag, 20 jaar terug nie, maar die Here vir my, toe sy vir my so kyk, nadat ek een ouse man voor sy bors wil gryp, omdat hy gaan stop het in my pad nie, en ek kyk so vir my vrou, en sy sê, kind net dat kom vir my, en ek dink, sy het maar sê die gedink, ag, hoe alweinkie, ek gaan af die bid, en toe wil ek achter hom andere om vir hom jammer te sê, toe dink ek wel gaan weet, toe dat ja, geef my weg. Maar daar het die dag gekom wat Jesus, en ek kan nie enig hoe kan weg is. Ek moet nou vir my vrou sê, hey, jy moet nie te blaas nie. Kan ek nog 'n bietjie preek? Asseblief. Ek wil vir u sê wat miskien met 'n sondaar in verhouding is. Jy kan dit nie doen nie. Hoor hierso, moenie vir jou 'n lat vir die res van jou lewe gaan plak nie. Moenie met 'n sondaar trou nie. Hy gaan vir jou wegvat, hoor nou wat ek
vir sê, ek gaan vir jou weg wat jy is. Nee, pastoor, ek is sterk genoeg. Hoorie, laat ek vir jou sê, ek het deur 14 jaar het ek gesien hoe mense, kinders van die Here wegvat van God af. Hardloop weg van daai persone af. Hoor, kry hulle, laat hulle maar eers gered kom. En nie gered ter wille van jou nie, hoor. Nie, want dan kom hulle ons nou nie. Nee, pastoor, nee, ek gaan ook die Here dien. Ja, ek, so dom pastoortjie, laat hulle nog die belydenis aflei, nou is hulle gered. Ag, jy nou net getroud, maar pastoor, jy trou ons mense, nee, pastoor, ja. Ja, trou mense, nie, is reg so. En dan, en hulle getroud is. Nou, waar is jy nou, my broer? Nee, pastoor, weet jy? My sister, wees versigtig. Galasiërs 2 vers 20. Kan ek vir jy iets sê vanmorgen om die Here te dien mense maklik? Ek is met Christus gekruisig. Is jy 'n man vanmorgen? Is jy 'n worshipper vanmorgen? Is jy 'n ware man? Dan moet jy met Christus gekruisig word. Nee, jy moet nie wegvat nie. En ek leef nie meer nie. Maar Christus leef in my. En wat ek nou in die vlees lewe, leef ek deur die geloof in die Seun van God. Alles gaan oor Jesus, wat my lief gehad het en homself vir my oorgegee. Ek moet nie meer bestaan nie, want hierdie ou vlees hier, nee, wat altyd verkeerd doen, maar ek is gekruisig. Die Christus lewe in my, halleluja, prys sy wonderbare naam, ek is 'n nuwe skepsel. Hoor wat sê die Engels in Handelinge 17 vers 28. For in Him, say in Him, we live and move and have our being. My hele bestaan is in Hom. As even some of your own poets have said, for we are also His offspring. Jy's gebore uit God uit. As jy nuwe skepsel is, dat ek nou vir jy sê vanmôre, hulle sê 87% van, is dit baie hard? Is dit reg? 87% van Suid-Afrika is Christene. Laat ek dit vir julle sê, as 87% van Suid-Afrika kinders van die Here, ware kinders van die Here, sal hierdie land en hierdie gemors wees. Here, help ons dat Christen word nie vir ons vat dat ons verder weg is van U af as wat mense wat nie eens U ken is nie. Help ons, Here. 1 Korintiërs 6 vers 20, want julle is duur gekoop. Hey Johan, is nie sommer net nie, is nie 'n paar sent wat jy gekoop het, is die bloed van die Lam. Want julle is duur gekoop, verheerlik God in julle liggaam en in julle gees, wat aan God behoort. Ek behoort aan die Here. Ek hoop nie in die wereld verder nie. Ek hoop nie aan die duivel nie. Sê net 'n bietjie daar vir jou vrou en vir jou kind of iemand wat langs jou sit vanmôre. Ek behoort aan die Here. Ek begin afsluit. Die hele wêreld, hierdie hele wêreld is gelaai met die lewe van God se boodskap. Hierdie wêreld het daar so 'n powerful, daar's 'n veld van heerlike elektrisiteit wat gelaai het met die kruis en die opstanding van Jesus Christus. Ek wil gou vir julle iets hier wys. Hierdie is 'n laaier. Nou hoor jy, laat ek nou vir julle sê, hierdie ou dingetjies, maar net om vir julle ietsie te wys, nee. Maar daar was op die kruis 2000 jaar terug, was daar 'n veld van krag, wat vir die hele wêreld nog steeds 2000 jaar genoeg is. En as jy, is jy, as jy ingeprop word in daai kragveld, dan sal jy nooit tekort hê aan krag nie. Laat ek nou vir jou ietsie sê, nee. Weet jy wat? As jy hierdie al twee batterijtjes, ach, Donnie, kom al gaf mense. Weet jy, hoekom is ons so moeg in die kerk? Hoekom is pastoor so uitgebrand? Want ons dink ons moet God se werk doen.
En dan wil ons die ander enetjie charge. Ja. Nee, dan wil ons mekaar charge. En ek wil sommer vir u vanmôre sê, ek gaan u nie meer charge nie, want ek kan nie. Want as ek u charge, dan raak my battery pap. Het u geweet? Die swakke, nee. En daarom sê ek weer vir julle, moenie met 'n verkeerde mens trou nie. Want die swak, die sterkene raak swak. Die swakke raak nie sterk wanneer jy die twee te mekaar sit nie. Maar wanneer jy al twee hierin sit in die Here, halleluja, dan raak jy al twee sterk. Dis die woord. Ons gaan nou klaar wees, nee. Ons is nou klaar.